Was hier, Ami? Beans is lekker! Nee, ek sit voor de. Nee. Jo, dit is my bos en kaart, joma. Nee. Tal nie. Waar die gaan ons? Ons gaat u. My spaat is. Ons gaan nie spaat is onder muziek nie. Yes. Nee. Daar is hy poppos liekie daar so. Poppos liekie. Houde. Die Tarantata. Oh, dit is veel. Nee. Wow. Fucking lekker vir jou, Bode. Turn around. Lekker. Yo, bro, in the middle of my take. Weet jy wat van die vraag te dink? Kos yes, I can. Yo, what do you think I am? I make jams like bam. You know then that I'm the man, but for the gram, I slam. Anyone who don't gram, I grind like damn. Why then? Follow me if I nag, I bring the hurt. Like okay, that. Okay, who was it? I call it small process. My like bro, check, I get you, sir. Nee, ek weet Annie, maar hier is nou al moment. So, jy oor so rol nie. Maar jy doen jy make-up so mooi as jy ooral vast. Ready. Pineapple. Ik heb water nou. Wat zit er aan? Is het lekker? Okay. Is het lekker? Okay. Is het lekker? Dit is lekkere slushies. Slushies. Jy doen dit! Dit is my skill! Dit is nie!
Wat gaan ze doen, trouwens? Ja, te veel jet. Ja, te veel jet. Buiten. Hoe ver in met die kapskuit in en sit ons buiten? Ek kan jou laat sit. Ek sit 'n uur seker. 'N uur? 'N uur max. In met die kapskuit. En ons sit ons sit op die gras. Sonder skoene. Oh my god, jy vind dit. Sonder skoene. Lekker kuit. Ja. Okay, wat moet ek doen? Rooi, blablabla. Okay, ja. Ja. Sit my stop. Stop. Vat die kaart. Wees vir almal, moenie my wys nie. Okay, ek wil sien, ek wil sien. Okay. En dan pop jy hom vir my terug enige plek. Enige plek. Ja, maak seker ek hou nie plek nie, want die kaart te vat is hier. Happy. Wat? Ek sou maak. Nee, ek sou maak. As jy kaart. Wat is dit? Nee. Nee. Nee, hallo. Nee, ek my hond sit. Dis okay. Maak so. Dis net klein op. Hou vir my hand. Maak 'n face. Wat was dit? Nine of diamonds. Ah, oh, ek het hom net gemis. Dis okay, ek gaan fix. Wat chat? Wat jy nie gehad? What? Ja! Diamonds, nee man. No, wys ons. Ja, dis. Wow! Amai, sê vir ons wat gaan ons nou doen? Wat jy wil hê? Wat kan ons kry? Wat is dit?